is lekker om so weer net 'n boodskap hier van my kant af vir jou te bring. Ek moet vir jou sê, ek en Francois verlang na julle. Dit voel vir ons asof die inperkings wat 'n klein bietjie gelig is en die vlak 1 wat ons gehad het vanaf die 1 Oktober af en toe nou die dienste wat ons toe kon hou vir ons eintlik net 'n lusmakertjie was. En nou dat ons weer eens in ons huise is, weer eens net aanlyn by mekaar kom, maak dit die verlange selfs erger. Ek wil tog vir jou dankie sê vir jou betrokkeheid die afgelope tyd. Oor die afgelope jaar wat verby is, deur 2020 wat uitdagend was. Dankie vir jou tyd en jou moeite wat jy ingesit het in ons gemeente. Dankie vir jou bydrae. Jy weet dat ons glo dat dit wat jy gee, gee jy nie net vir die kerk nie, maar jy gee dit ook vir God. Nou ons is besig om te besin oor die jaar, oor hoe 2021 lyk en so goed dinge te beplan en aan mekaar te sit soos wat ons kan. Dit is 'n klomp dinge wat ons anders moet inkleer en wat ons anders moet doen as wat ons dit sou doen as daar nie die huidige inperkings was nie. Maar een van die dinge wat vir ons van ongelooflike belang is die week van gebed. Soveel so dat ons dit hierdie jaar in 2021, juis in 2021, die 'n week van vas en gebed wil noem. Dat ons as gemeente saam gaan vas, saam gaan bid en saam vir die Here se leiding gaan vra. Daar is 'n spesifieke teksgedeelte wat ek saam met jou wil deel wat op my hart druk vir hierdie jaar vir ons gemeente. En dit kom uit Spreuke 9 vanaf vers 1. Ek lees vir jou in die Message vertaling. Lady Wisdom has built and furnished her home. It's supported by 7 hewn timbers. The banquet meal is ready to be served. Lamb roasted, wine poured out, table set with silver and flowers. Having dismissed her servant maids, Lady Wisdom goes to town, stands in a prominent place, and invites everyone with the sound of her voice. Are you confused about life? Don't know what's going on? Come with me, oh come have dinner with me. I've prepared a wonderful spread, fresh baked bread, roast lamb, carefully selected wines. Leave your impoverished confusion and live. Walk up the street to a life with meaning. Ons glo dat hierdie vir ons rigtinggewend is vir die jaar wat kom. Dat die Here ons roep om uit te gaan, om mense in te nooi. Dat die Here vir ons sê dat in 2021 is 'n lewe van betekenis slegs in Hom te vind. Dis die enigste plek waar ons dit kan kry. Ons glo dat ons hierdie jaar met wysheid en insig van God self kan aanpak. En daarom vas ons. Ons vas om weer 'n keer na God toe te draai en vir God te sê, U is op die troon van my lewe. U is op die troon van hierdie gemeente en van my lewe persoonlik en as 'n manier om dit te wys, wil ek graag vir 'n tyd in afsondering voor U wees. Ons doen dit ook as 'n manier wat ons hom loof en prys vir die goeie goed, vir die sorg, vir die gesondheid wat ons het. Ons doen dit ook om vir ander en vir mekaar te bid. So ons wil jou uitnooi om van maandagoggend af tot en met sonnaand saam met ons in 'n tyd van vas en gebed te gaan. Nou daar's verskillende maniere hoe jy kan vas. Die eerste is 'n gedeeltelike vas. 'n Gedeeltelike vas beteken dat jy 'n sekere gedeelte van jou eetgewoontes of van jou leefstyl vas. Dit kan beteken dat jy besluit om vir die 7 dae dalk 'n spesifieke element van jou dieet uit te skakel, soos suiker of koffie of wat ook al die geval mag wees. Dit kan ook beteken dat jy 'n Daniel vas gaan doen. Dit is om slegs groente en vrugte te eet en water te drink en nie vleis of enige ander brode of die tipe van goed te eet nie. En dan natuurlik kan jy algehele vas ook doen wat beteken dat jy niks gaan eet of drink vir die 7 dae nie. Hierdie besluit om oor hoe jy gaan vas en hoe jy dit gaan doen, jy kan dit besluit soos in jou persoonlike stilte tyd, kan jy saam met God hieroor journey vir die volgende paar dae en vir hom vra wat dit is waartoe hy jou roep in hierdie tyd. Verskillende van ons is op verskillende plekke in ons lewe. Ons het verskillende gewoontes wat ons voel ons dalk wil aflê in hierdie tyd, soos 'n spesifieke verbondenheid aan tegnologie of aan self sport wat ons doen. In hierdie tyd wil ons eenvoudig kom sê, ons plaas ons fokus op God, want ons is afhanklik van Hom. Nou om jou te help om jou voor te berei ook vir hierdie tyd,
gaan ek in die kommentaar hieronder 'n link sit met 'n PDF dokument wat van die inligting van VAS vir jou uiteensit sodat jy kan weet hoe om dit te doen en die praktiese manier hoe ons dit gaan doen is ons gaan 'n spesifieke WhatsApp groep, dis vir ons die beste aanlyn platform wat ons kan gebruik, gaan ons skep. Op hierdie groep gaan jy nie gebombardeer word met allerlei dinge nie. Dis 'n eenvoudige plek waar ons die materiaal tot jou beskikking gaan stel. Vir almal wat wil graag deel wees, gaan daar elke oggend 'n 15 minute guided gebed wees, 'n begeleide gebed wees wat ek saam met jou wil doen. Saam met jou reflekteer oor jou lewe, saam met jou fokus op God. Dis amper 'n inleiding tot jou stilte tyd wat jy hierdie tyd saam met God gaan doen. Ek self gaan vroeër opstaan in hierdie tyd om aan die begin van my dag, die eerste uur van my dag vir God te gee en ek wil jou uitnooi om dieselfde te doen. Om so net ons vir 7 dae bid vir ander, bid vir ons omstandighede, bid vir ons land en bid vir ons gemeente. Kom ons gaan 2021 in absoluut in afhanklikheid van God, wat ons weet dat hy ons bron is. Hy is ons voorsiener en ons plaas hom op die troon van ons lewens.